Satan kom toe weer voor God en beweer dat Job wel ontrou sou word as sy gesondheid ook weggeneem sou word. Die res van Job vertel die storie van sy stryd om te probeer verstaan hoekom al hierdie verskriklike dinge met hom gebeur het. Job het baie vrae gehad en uiteindelik het God vir Job direk en baie interessant geantwoord deur vir hom 77 retoriese vrae te vra en elke vraag het met God se skepping te doen gehad. Terloops, die doel van 'n retoriese vraag is om 'n punt te maak eerder as om 'n antwoord op die vraag te kry. Jy kan in Job 38 daaroor begin lees. In sy antwoord het God vir Job en ook vir ons aan al die fantastiese aspekte van sy wonderlike skepping herinner, soos byvoorbeeld die behemoth wat die eersteling van die landdiere was. Dit beteken hy was die vernaamste.